Maak die Bybels oop by 1 Petrus hoofstuk 2. 1 Petrus hoofstuk 2. Die brief wat Petrus skrywe word gerig aan die gelowiges in verstrooiing. Die kerk in krisis en altyd wanneer ons uit 1 Petrus lees, moet ons dit in gedagte hou dat die Here met die kerk besig was selfs in tye van beproeving. En die saak wat die kerk aan die gang gehou het was die saak van geloof. Geloof het die kerk aan die gang gehou, want is Christus wat deur sy Gees die kerk versterk het en bemoedig het en steeds laat glo. Voordat ons saam lees 1 Petrus 2, kom ons bid saam. Almagtige en barmhartige God, Here, ons staan voor U as begenadigdes, wat die ontferming van God mag ervaar in tye van beproeving, waar die kerk in hierdie tyd aan die kwyn is, waar die sigbare wording van die kerk al hoe meer in krisis raak, veral in hierdie land. En daarom is ons gebed, Here, dat waar ons nou hier by mekaar is, bid ons dat die Gees nou met ons sal werk, dat die Gees tot ons sal spreek, dat ons kan hoor wat U sê, sodat ons kan doen wat U vra. Laat die woord spreek sonder dat enigiets tussen ons en U kan kom en dat het wees volgens U wil. In Jesus naam. Amen. In Petrus 2, ons lees saam vanaf vers 1. Lê dan af alle boosheid en alle bedrog en geveinsdheid en afguns en alle kwaadpratery en verlang sterk soos pasgebore kindertjies na die onvervalste melk van die woord, dat julle daardeur kan opgroei, as julle ten minste gesmaak het dat die Here goedertieren is. Kom na hom toe, die lewende steen, wat deur die mense wel verwerp is, maar by God uitverkore en kosbaar is. En laat julle ook soos lewende stene opbou tot 'n geestelike huis, 'n heilige priesterdom, om geestelike offers te bring, wat aan God welgevallig is deur Jesus Christus. Daarom staan dit ook in die skrif. Kyk, ek lê in Sion 'n uitverkore en kosbare hoeksteen, en die wat in hom glo, sal nooit beskaam word nie. Vir julle dan wat glo, is hy kosbaar, maar vir die ongelowiges geld die woord. Die steen wat die bouwers verwerp het, dit het 'n hoeksteen geword, en 'n steen van aanstoot en 'n rots van struikeling. Vir die wat hulle daarteen stamp, omdat hulle aan die woord ongehoorsaam is, waarvoor hulle ook bestem is. Maar julle is 'n uitverkore geslag, 'n koninklike priesterdom, 'n heilige volk, 'n volk as eiendom verkry, om te verkondig die deugde van hom wat julle uit die duisternis geroep het tot sy wonderbare lig. Julle wat vroeër geen volk was nie, maar nou die volk van God is, aan wie toe geen barmhartigheid bewys is nie, maar nou bewys is. Ek herhaal vers 5. En laat julle ook soos lewende stene opbou, tot 'n geestelike huis, 'n heilige priesterdom, om geestelike offers te bring wat aan God welgevallig is deur Jesus Christus.
skriftes in ons Here Jesus Christus. Wat beteken dit om te bou? Wat beteken dit om 'n steen te wees in bouwerk? Wanneer lyk bouwerk reg? Wanneer kyk ons na bouwerk en sê, dit is mooi gebou? Dit is goed saamgestel. Daardie steenwerk lyk baie mooi. Wanneer sê ons dit? Wanneer ons die vakman kan raak sien wat daarmee bemoeid was? En wanneer die gebou wat moes verrys goed verrys het? Dis wanneer ons weet. Ons kyk na die vrug, ons kyk na die eindproduk. As die Here deur sy apostel Petrus vir ons sê, julle is lewende stene. Terwyl hy praat met die gelowiges en hy sê, julle is gered, geroep, en op pad, in 'n beproewende tyd, 'n tyd van verskriklike swaar kry. 1 Petrus 1 is nie 'n maklike hoofstuk vir die wat dit aanhoor nie, want Petrus weet, hulle worstel. Hy weet, hulle kry swaar. Maar is bemoedigend, want hulle krag kom nie uit hulle self nie, en dit waarmee hulle worstel, word raak gesien. Die Here sê, die kerk is nie 'n bouval nie, maar altyd in konstruksie. Die kerk van die Here Jesus is altyd in konstruksie. Vir u wat 'n bietjie ouer van daar is, as sommige van ons, wat baie van die lewe nog moet leer, kan saamgetuig dat daar 'n tyd was van bloeityperk in die kerk van Jesus Christus in hierdie land, in die jare 70's. Op pad na 80's. 'N groot aantal bekeerlinge het tot die kerk gekom en is tot die kerk gevoeg in die land. Die evangelie was verkondig wyd en suid. En die vrug van die geestelike arbeid het sigbaar geword in die strukture wat plek gevind het waarin baie van u en selfs ek groot geword het in die land. En moes sê, ek het hier 'n tuiste gevind, ek het daarin geskakel, daar het ek my eerste Bybelversies gememoriseer, daar het ek groot geword as lidmaat, en ek ry nog by daardie geboue verby, en ek sê, ek onthou daardie dae. Vir sommige klink dit ver en lang gelede. Sommige kerke sukkel vandag om hulle deure oop te hou. Einste kerke waar baie groot geword het en die Here Jesus ontmoet het. Wat maak ons met die tyd waarin ons nou leef? 'N Tyd van afplatting en krimping. Sien ons dit ooit raak? Wat is die rede vir die tendens? Waarom sou mense minder by die Here wil wees en eerder elders wil wees? Waarom sou mense eerder nie by 'n kerk wil inskakel nie en eerder hulle eie tuis te soek, of hulle gaat nie 'n tuis te soek nie, of dalk selfs in die ergste nie eers naby die Here meer wil wees nie? Petrus begin hierdie gedeelte met iets van die antwoord op daardie vraag. Met vers 1 wat gesê het, lê af julle boosheid, lê af alle bedrog, lê af alle geveinsdheid en guns en kwaadpratery. In ander woorde, lê af dinge wat nie pas by julle geloof nie. Lê af die dinge wat nie pas
by 'n verhouding met Christus nie. Lê af alle dinge wat die wêreld maklik doen, maar Christus nie wil hê nie. Laat hierdie dinge. Stop daarmee. Laat die liggaam van Christus mekaar nie verguis nie. Laat ons mekaar nie vertrap nie. Sommige verlaat gemeentes en sê, o, hulle beklein het. Hulle struwe, daar is altyd struwelinge, daar is altyd twis. Dis mos die kerk nie. Dis waar. Dis nie van die staan kerk so te wees nie. Wat veroorsaak, sê Jakobus in Jakobus 4, wat veroorsaak die struwelinge onder julle? Waarmee is julle besig? Sou vir die kerk van Jesus Christus gevra kan word. Petrus as apostel van die Here Jesus. Sê hierdie hoort nie. Dit pas nie. Dit mag nie sigbaar wees nie. Want bouwerk kan nie op onstabiliteit plaasvind nie. 'N fundament is 'n fundament. 'N vastigheid is sekerheid. En as jy wil bou, moet dit daar kalm, vas en seker wees. En geen kerk kan funksioneer op onstabiliteit nie. Daarom elkeen wat twis veroorsaak, moet vermaan word. Elkeen wat skeuring maak, moet vermaan word. Want die kerk van Jesus Christus kan nie met liefdeloosheid werk nie. Nêrens nie. In geen deel van enige land nie. Ook nie hier nie. Die kerk kan nie so funksioneer nie. En dit is belangrik dat die kerk sal verstaan, die vrede wat ons soek op aarde, moet iets wees van 'n vrede wat leef in die hemel. Ek herhaal. Die kerk moet verstaan dat dit wat ons soek op aarde, moet iets wees wat reeds in die hemel is. Wanneer die Here Jesus die Onse Vader gebed in Matteus 6 leer, sê hy in die Onse Vader gebed, vergeef jou skuldenaars. Vergeef jou skuldenaars. En ons bid, dat ons het bedoen, soos ons ander vergeef. Vergeef ons ons skulde, Here, soos dat ons ons skuldenaars vergewe. En dan sê die Here Jesus verder, dat hulle wat nie vergewe nie, uiteindelik met 'n worstelstryd gaan sit, want die verhouding met die Here word ernstig geraak. En daarom begin Petrus hierdie paar verse op die regte wyse. Hierdie verse word op die regte wyse begin, sodat ons kan raak sien wat die Here wil hê die kerk moet word. Hoor die woorde, wat die kerk moet word. Ons word almal in sonde ontvang en gebore. Ons word almal op 'n sekere wyse in hierdie wêreld ingebring waar ons nie God kan ken nie. En slegs die wonderwerk dat hy homself aan ons bekend maak, gee vir ons 'n plek. Dan begin dit wat in vers 2 staan. Moedersmelk word vir jou gegee. Jou voeding word bepaal. Jy word 'n ruimte gegee. Jy word 'n plek gegee waar jy kan opgroei. En klein Stefan weet presies wat beteken dit om melk te kry as jy te vroeg in hierdie wêreld gekom het. Prematuur baba het meer stryd as een op tyd gebore. En soos daardie suiwere melk, daardie sterk voeding is wat die kerk dan nodig het om dan te groei, want die basis is reeds gelê, vrede met God. Dan bewussyn in die tweede plek van ons verhouding met die Here en 'n voedingsverhouding wat nodig is sodat ons van hier af verder kan beweeg. Ons begin by die Here. Ons soek sy vrede, nie aardse vrede nie, hemelse vrede. Ons soek 'n verhouding met God in Christus Jesus, gewerk deur sy Gees, sodat ons mekaar kan vind op sy terme. Dit is altyd 'n doel vir die kerk, maak nie saak in watter tyd geleef ons lewe nie.
En dan soek ons die voeding. En hoe stel die apostel dit? Verlang sterk soos pasgebore kindertjies na die onvervalste melk van die woord. Onvervalste melk, onverdunde melk, melk sonder water, net skoon melk. Genoegsaam in voeding, sterk, sodat ons daardeur kan opgroei. Ons hoef nie nuut tot die geloof toe te kom om te besef baie van ons is dalk alreeds ondervoed. Baie van ons is alreeds besig om te beswyk weens ons toestand van gebrek aan kennis in die lig van Hosea. En ons gaan ten gronde, want ons weet nie meer hoe om te besluit nie. Ons weet nie meer hoe om ons lewe te rig nie. Ons weet nie meer hoe om te maak nie, want ons ken die Here te sleg. Want ons ken sy woord te sleg. Ons gebruik nog die woord, maar dominee, ek is eintlik 'n leek as dit kom by die Bybel. Maar broeder, suster, is die Bybel nie in Afrikaans nie? Is die Bybel nie in 'n taal wat vir ons vertaal is sodat ons dit kan ken? Ja, dominee. Maar is moeilike boek. Is daar geen makliker vertaling nie? Ek het nie een nie. Kan ek vir u een kry? Dan moet ek by die antwoord kom. Maar dan moet ek hom lees. Dominee, ek is eintlik baie besig. En dan kom ons dalk by die hartsaak van ons tydsgees. Ons gebrek aan tyd om stil te staan by die Here. Ons gebrek aan tyd om stil te staan by die stil word tyd voor die Here. Ons gebrek om te verstaan, ons het die Here meer nodig. En so kan ons opgroei en sterker word. Want die geklank van sy woord mag nie stil word. Wanneer ek sit in die erediens, kom ek onder die klank van die woord. Wanneer ek sit in die Bybelstudie of luister na die Bybelstudie, kom ek onder die klank van die woord. Wanneer ek huisgodsdienst doen, kom ek onder die klank van die woord. As ek stilte tyd hou, kom ek onder die klank van die woord. As Deuteronomium 6 leer, hoe sal ek my kind groot maak in die verbond? Met ander woorde, hoe sal ek vir my seun leer of my dogter wys? Hoe gaan ons verder leef? Die deel dit in die lig van Romeine, van Deuteronomium 6. Wanneer ek opstaan, wanneer ek gaan slaap, wanneer ek op pad is, wanneer ek in my huis is. Oral waar ek is, sal ek dit deel. Dit moet 'n gebruik wees. In Afrikaanse idioom, dit moet ons kultuur word, om met die woord van die Here besig te bly. Dan is dit makliker vir ouers om te sê maar hierdie vereistes wat vir my gestel word en hierdie formulier wat ek voor die Here moet bely. Here, hierdie kind wil ek ten doop bring my voorbeeld gaan saak maak. My voorbeeld gaan tel. Hoe lyk ek? Hoe lyk ek? Hoe lyk my tree? Hoe lyk my woorde? Hoe lyk my uitkyk op die lewe? Sal my woorde van bemoediging enigszins iets beteken as my kind begin swaar trek? Of sal my kind my nie glo nie, want hulle kan dit nie sien by my nie? Altyd 'n vraag. Waarom stel die formulier dit so? Dat ons 'n vereiste het om in 'n lewenswandel te beweeg wat pas by ons geloof, sodat ons kinders nie hoef te wonder wat ons glo nie, maar alreeds sonder woordeskat kan verstaan ons is besig met die dinge van die Here. En wanneer ons later oor die Here van die dinge elke dag praat, word die dinge van die Here nie ander dinge nie, nie maar net aktiwiteite nie, maar deel van die Here van daardie dinge. 'N Wysheid wat Bloemal Herbert destyds ook gespreek het. In sy evangelisasie aan jong mense en ou mense. As 'n kind van die Here wat geweet het jy wandel op 'n manier. En hy het geweet hoe om te handel op 'n manier dat mense kan glo wat hulle wil, wat hy wil hê julle moet glo. Hy het geweet hoe om te bedrieg. En hy het erns gemaak met hierdie saak.
Jy kan nie wys wie jy hier is nie. Jy sal moet wys wie jy in Christus is. Want dit gaan saak maak. In die laaste punt. Ek word 'n basis gegee in 'n soeke na die vrede van God. Ek word in die tweede plek opgeroep om hierdie basis my eie te maak in die woord van die Here. Maar ek doen dit nie sonder om bruikbaar te word nie. Want in hierdie proses waar die Here my geroep het tot sy diens, waar hy my sy kind gemaak het, waar sy gees in my kom woon het, het die bouwerk eintlik al reeds begin, want die steen moet reggemaak word vir die plekkie waar hy moet staan. Waar die bouwerk begin word in vers 5, is die woord van die Here so. Vers 5 sê, laat julle ook soos lewende stene opbou. Laat julle soos lewende stene opbou. Die woordjie laat sê, daar gaan iets aan my gedoen word. Daar is iets van 'n toelating. En dit werk so met die Here. Ons lees dit in die Dordtse leerreëls. Wanneer die Gees van God in jou lewe kom, is dit nie soos 'n masjien nie. Dis nie soos 'n masjien nie. Waar jy totale beheer verloor oor jou lewe en skielik presies doen wat die Here wil hê jy moet doen. Nee. Die Here werk nie met ons soos met masjiene nie. Hy druk nie die knoppie en ons draai nie. Of ons vat hier en ons gaan doen daar nie. Maar hy buig ons wil om. Hy buig ons wil om na sy wil toe. En dis 'n proses. En wanneer jy iemand se wil moet buig, sonder om iemand te breek, moet jy dit sag doen. Jy moet dit soms stadig doen, soms baie vinnig. Wanneer die wil van die man Saulus gebreek moet word, word hy Paulus, en binne 14 dae is 'n daadwerklike bekering sigtbaar. 'N daadwerklike aksie duidelik. Niemand het gewonder of hy werklik tot bekering gekom het nie, want dit was 'n ander mens. Wanneer die Here ons roep tot sy diens, kan hy 'n lang pad met ons stap of die kort pad. Sommige sal wens dat ons eerder die kort pad kan stap, vinnig by die regte antwoorde uitkom. Maar sommige van ons stap soos Jona. Jona wat eers Tarsus toe, dan vis toe, dan Ninive toe. In plaas van reguit Ninive toe. Ompaaie waar my lewe draaie vat en ek gedraai moet word, waar ek tot by die punt moet kom en sê so kan ek nie aangaan nie. Daar waar ek gedraai het, daar waar ek teruggekeer het, is 'n nuwe pad. Is 'n herstelde pad met al die ervaring wat ek kon leer. Al die ervaring wat ek moes leer tot by daardie punt. Sodat ek voor die Here kan staan as 'n begenadigde wat moet sê, ek kon nie self nie. Maar die Here het my gelei. Ek kon dit nie doen nie, maar as dit nie was vir die Here wat my hier gekeer het, of my daar laat draai het, of my hier laat misluk het, dat ek nie in my eie wil oorgegee is nie, sou ek nie by die punt kon kom nie. En dit sê vir ons hoe die Here ons vervang met 'n bruikbare steen en die onbruikbare element verwyder, aanpas en die groot woord hervorm. Want hervorming is nodig in Christus Jesus, want ek is nie in staat om myself reg te trek nie. Ek is nie in staat om by die regte plekke uit te kom nie. As ek daar kom, dan dink ek, moet ek hier kom? Eintlik kon ek nie. Hoe kon ek uitkom op my eie wil? Hoe kan God se wil geskied het as dit net ek was? Dit kan nie eenvoudig nie. Ons is gebroken, geliefdes. En wanneer ons kyk na die grootword van kinders,
waar ons het doop aan hulle bedien, en sê, ouers, jou taak as moeder, jou taak as vader, is om hier die kind te laat leef, en onder die herinnering te kom van die Here is jou God, die Here is jou God, die Here is jou God. Daar is net een Christus Jesus in jou leven. Daar is net een verhouding wat jy kan koester, en wat jy behoort te koester, en wat jy moet doen. Daar is net een wyse. Moenie een ander een soek nie. En doen wat hy vir jou vra, sodat jy kan sien waarin jy moet gaan. Ons verhouding met Christus is ons enigste hoop. En ons kinders word daarin herinner dat ons hulle vertel, tot die dag dat die saak wat by hulle moet thuis gekom het, die besluit wat hulle sal neem, geneem sal word, die belydenis wat hulle moet uitspreek, bely kan word. Want Jesus, die Christus, het deur sy gees met my gewandel, en ek kon daar kom, volgens sy wil. Geliefdes, mag ons ook hierin vashou. Mag ons ook besef, wat beteken het om 'n lewende steen te wees? Want jy wat voorberei is, het nou 'n plekkie in die muur. En 'n ander lewende steen word langs my ingebou. En 'n ander een word langs my ingebou. Op die fondament, soos ons het in Efesiërs 2 lees, as gevolg van die hoeksteen, soos het hier staan, in die volgende vers. 'N hoeksteen wie Christus is, sodat hierdie gebou kan verrys as 'n geestelike tuiste vir elkeen wat daarin moet woon as gevolg van Jesus se teenwoordigheid. Dis waar die lewende steen pas. Broeder in Christus, jou plek word vir jou geskep deur Christus. Jou steenplek is daar. Hy het jou gebring by 'n plek van vrede. Hy het vir jou sy woord gegee. Hy bring jou by die nuwe punt. En mede broeders en susters word saam met jou ingepas. En nou stap ons die weg as gelowiges in Jesus Christus in sy geestelike huis, ook hier. En waar u 'n geestelike tuiste het, laat die steenwerk nie skade lei oor die onbruik wat die stene soms het, wanneer die sement losraak, wanneer die liefde in Christus losraak, wanneer die rede hoekom ek daarin gebou is, vergeet te raak. Want my verhouding is met Christus eerste, en dan met mekaar. Mag die Here opnuut hierdie pad seën. Mag hy vir u as ouers op julle pad seën. Mag hy vir ons as gemeente en medegelowiges en familie seën om die pad saam te stap waar ons steeds as lewende stene funksioneer vir mekaar tot eer van sy naam. En dat sy naam altyd verheerlik sal bly. Amen. Kom ons bid saam. Almagtige en barmhartige God, dankie Here dat ons weet, ons ken U as die goeie, die enigste een wat goed is. Ons ken U as die barmhartige, die enigste een wat werklik weet waar ons in krisis onsself bevind. Ons ken U as die enigste een wat ons lei en bewaar. Want niemand kan altyd daar wees nie, net U. En daarom dank ons die Here vir U goedheid, U genade en U guns, U sorg en U versorging. Ons bid dat U sal lei en sal seën en sal bewaar, sodat hierdie pad wat elkeen van ons op is, waarin ons moet funksioneer as lewende stene, ons dit kan doen omdat ons in Christus 'n steen gemaak is. 'N steen wat werklik in versoening tot God staan, begenadigd
en bruikbaar in hierdie koninkryk. Ons bid, Here, dat U hierdie pad vir elkeen sal seën. Dankie vir U goedheid, Here, U guns en U genade. In Jesus' naam. Amen.